Luister na hierdie interessante vraag van die werkgewer. My werknemer is 'n diabeet en die dokter verklaar haar nie ongeskik of permanent ongeskik vir haar dienste nie. So, sy gebruik ook nie haar medikasie korrek nie en sy eet ook nie reg nie. So dit het 'n invloed op haar daaglikse verantwoordelikhede wat sy moet uitvoer. Wat doen ek? Wat sê jy? Okay, so dis 'n bietjie van 'n netelige situasie. Maar die aard van die saak is sy nie medies ongeskik is nie. Kan ons nie 'n mediese ongeskiktheid ondersoek doen na aflê omdat dat sy medies nie geskik is om haar werk te doen nie. Dit blyk dat die eintlike rede hoekom sy nie haar werk kan doen is omdat sy nie haar medikasie neem nie. En ja, die eetvolgorde wat vir haar voorgeskryf is nie. So my mening is dis haar eie toedoen dan dat sy nie haar werk kan doen nie. Sy kan dit beheer as sy haar medikasie neem en na haarself kyk. So ek sou voorstel op normale wangedrag prosedure. Sy nie haar werk doen nie, klaar aan. Dis haar eie toedoen, dis nie as gevolg van haar mediese toestand nie.